Remember to subscribe to our new Game & Hunt Digimag. Go to gameandhuntdigimag.co.za. Available on all devices. Wild & Wonderlik, brought to you by Valley Venture Stud. Welkom by Wild & Jag se weeklikse program Wild & Wonderlik. Ons jagredakteur Stefan Fouché bring 'n gas saam ateljee toe om ons meer te vertel van 'n avontuur wat hulle saam beplan. Ons loer ook nog van die geleenthede wat opkom in die wildbedryf. Een daarvan is die Kraals Broers se veiling vroeg in Februarie. Loer gerus hier na van die spoggerige swart-wit pense wat op die veiling aangebied word. Goeienaand, welkom hier by Wild & Wonderlik. Diwan Swanepoel sit hier saam met my in die ateljee. Diwan is van die Zeiss groep. Diwan, welkom. Dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om 'n bietjie by ons te wees. Ek wil sommer wegval. Ek sit hier met 'n koel op die tafel. Ek het laas week mede-contributor van Wild & Jag tydskrif, Christopher Roelofse, het ons gaan jag en ons het 'n swartkruit projek, 'n 50 kaliber swartkruit projek vir ons maart maand, ons dangerous game en ons big bore maand het ons aangepak en daar het ek net weer eens die belangrikheid van 'n afstandmeter. Ons gaan in die program praat van 'n rangefinder. Want al die boere en al die jagters al met praat op van 'n rangefinder. So, maar net weer agtergekom, want 'n swartkruit is baie dieselfde as 'n boog, jy weet, sy traject is nogal krom. So, weer die noodsaaklikheid daarvan agtergekom. Ek en jy het einde laas jaar begin met 'n initiatief. Vertel gou 'n bietjie vir ons kykers wat ons beplan. Ons beplan om na die Karoo jag te gaan doen waar ons die fisiese produkte gaan toets in die sin van alles gaan gebruik word. Ons wil Zaai staan toe vat, ons wil die Swarovski saamvat, ons wil Laika saamvat. Ons wil so 'n bietjie diferensieer. Daar's nog 'n magdom ander verkykers wat rangefinders ingebou het, maar ek dink jy weet as 'n ou die glaskwaliteit as jy daai lyn kan trek, dink ek daai is maar die drie handelsmerke. Ons is ongelukkig het Laika ons laat weet in soos in ons nuwe tydskrif gesien kan word, waar Rona sal vir ons die bladsy op die skerm gooi. Laika het hulle nuwe 3500.com is nou gelons en ons gaan eers oor 'n paar maande daai produk in ons hand kan hê. So die 3000 wat op die oomblik op die mark is, hulle wou nie gehad het ons moet hom deel van die toets maak nie. Ek meen daar's net 'n paar modelle oor, so almal wag vir die nuwe een. So ons gaan so lank voortgaan met hierdie Diwan, verduidelik gou vir ons juist van Zaisa daai een is 'n se pedigree. Dit is 'n 10x42 wat jy om kan inkry, jy kan om 'n 8x42 kry. Almal ken maar die vergrotings van 'n verkyker, so dit bly standaard. Rangefinder is binne in hom. So almal van hulle sal 'n knoppie hê wat jy iewers te druk om jou afstand te kry. Sal aan die linkerkant of die regterkant of so sit. En daai ene kan jy dis die enigste verkyker wat jy kan besluit ja, watter hand jy wil. So wat jy met die Zeiss kan doen is jy connect, sorry vir die woord, met jou selfoon, jy het 'n app daarso op en dan kan jy hom omskakel vir links of regs hande gebruik wat baie van waarde is vir ons wat boogjag, want van hulle moet die verkyker in sy linkerhand hê of in sy regterhand afhangende van hoe hy met sy boog stap. Daai het 'n paar cool features net soos die Leica. Ek self jag met my eie persoonlike Swarovski wat nie daai funksies het in terme van ballistiese data wat jy fisies op jou verkyker kan laai nie. Daai werk
op jou app. Ja. En die Leica werk met 'n kaartjie waar die Swarovski gee basis net vir jou 'n afstand. Ja. Maar ja, ek dink wat ons wil reg kry, ons gaan Karoo toe, ons gaan 'n paar springbokkies skiet en as dit so uitwerk 'n mooi steenbok ook wat ek nou al 3 jaar lank soek. Maar ek dink wat ons wil doen is ons het voorheen so 'n rangefinder toets al gedoen. Die kriteria gaan as volg wees, 'n springbok teiken, die Chaza springbok teiken gaan ons uitknip op 'n kartonplak in die veld fisies in die Karoo waar daar niks anders kan pla nie. Wat ons weet of ons hy springbok kan grootte kan. Daai wat as jy 'n springbok kan raak skiet met jou laser dan, ek meen enige bok groter as dit. Dan iets waarmee jy ou kan assosieer, iets soos 'n bakkie, Land Cruiser of 'n double cage bakkie tipe grootte ding. En dan natuurlik gaan ons soek vir 'n lekker groot rots of 'n groot bloekomboom of so. Waar ons 'n bietjie hulle en jy weet weer eens ons het dit lank voor die tyd gesê. Daar's geen manier wat 'n ou na so noem dit nou maar 'n produktoets of 'n projek of 'n eksperiment of wat ook al kan wegstap en sê jy's nee maar hierdie een is definitief die beste. Ek meen as jy by hierdie tipe handelsmerke kom soos met motorkarre op. Ek meen daar's geen manier dat jy 3 handelsmerke vergelyk om te sê hierdie een is uit en uit die beste nie. Maar ek dink wat ons tog wel wil reg kry is om vir die verbruiker daar buite te sê hierso is die 3 goed. Dis wat die pakkie sê. Hierso is die kriteria wat ons gebruik het. Ons gaan dit vryhand doen. Ja. En dan gaan ons dit van 'n dooie rus af, sê nou maar 'n X-back op die bakkie se bonnet of agterop wat ook al het 'n ou. Wat hou en ons is 3 of 4 ouens daar. Jy weet, laat nie een oue dat dit dan so 'n bietjie 'n objektiewe mening is en kyk 'n bietjie die goed te mekaar vergelyk, die pryse gee, die afstande gee wat hulle wat op kan doen en natuurlik die spoed ook. Jy weet, as dit by hierdie goeders kom, die spoed van die laser maak ook nogal 'n verskil. Ja. Ja. Die voordeel van om dit so te toets is die kliënt sal ook kan sien in watter kondisies wat se produk vir hom vir sy nie meer gaan gee. Ja, verseker en dan natuurlik persoonlike smaak ook, nee. Ja. Ja. So ons sien nogal uit na daai ene. So dankie dat julle saam gekyk het. Ek en Diwan sal daai die Karoo uit vir julle op Instagram en op Facebook so ietsie laat val, maar die regte artikel sal seker eers hier in Mei of Junie uitkom. So dankie dat julle saam gekyk het. Sien julle weer volgende week. For your convenience, we have digitized our magazine. Go to gameandhuntdigimag.co.za and subscribe, and be sure not to miss any of our editions filled with hunting adventures, interesting columns, and wildlife-related stories. Here are some of the stories that you can enjoy. In ons Februarie uitgawe bring ons vir jou 'n familievoeljag storie. Met ons diverse voëllewe en die verskeidenheid jagbare voëlspesies in ons land, is voëljag 'n absolute moet vir ouers wat hul kinders op 'n vroeë ouderdom wil blootstel aan hoe ons as jagters ons natuurlewe oppas deur dit te benut. So meen Stefan Forsie, ons jagredakteur. Lees die storie op bladsye 12 tot 14. In our February edition, we bring you an article on the bush duiker. The duikers are the most prolific species of mammal in the world. Learn more about this mammal's habitat, diet, distribution, habits and more on pages 60 to 62. The new Wildlife Ranching Digimag has launched. For wildlife ranching specific news, subscribe to the new Wildlife Ranching Digimag for free. Go to wrdigimag.co.za to subscribe. Available on all devices. We bring you some upcoming events in the game and hunting industry. Should you have any events that you would like to advertise, send it to me, Verona, at wiltenjacht.tv. On 28 January, Safari Outdoors Linwood Branch is hosting a book launch for the book Eden Lost and Regained by A.P. Cartwright with Fred Comfer, SA Hunters and Game Conservation Association's Chief Executive Officer as guest speaker for the evening. Dries Visser Purebred Game is proud to present the next WRSA Tabazimbi Chamber Information and Training Day on 29 January. Make your booking now for you and your employees. The Krausbrugge annual auction will be held on the 6th of February at Sun City. Their top bloodlines and sought-after rare 52-inch plus sable bulls and 35-inch plus roan bulls are on auction on this day. Tina De Jager hou ook haar jaarlikse veiling, die Valley Venture Stud & Friends veiling, die 15de Februarie. Hierdie jaar word dit in samewerking met Piet de Tooy Wildbedryf gehou. Versekere veiling wat jy nie kan misloop nie.
Thank you for watching. Next week, we talk to Rian Krause about their upcoming auction held early in February. Also remember to subscribe to our daily newsletter, The Game & Hunt Daily. Till next week, goodbye. Wild en Wonderlik, brought to you by Valley Venture Stud.